Vanoggend so 'n pragtige oggend en ek het die hele strand vir myself. Hier's niemand vandag hier onder nog nie. Ek dink die mense slaap so 'n bietjie laat, maar hulle weet nie wat hulle mis nie. Want hulle weet nie wat ek weet nie. Dit is so 'n besonderse mooi oggend. O, oh, dit is vir my so lekker. Hierdie tyd op die strand wat ek sommer net saam met die Here kan spandeer, met hom kan praat en hy met my kan praat. Dit is vir my die spesiaalste tyd as ek soggens afkom strand toe. En vanoggend het ek sommer net daai besonderse mooi skrifgie op my hart, Johannes 3 vers 16, wat so bekend is. Want so lief het God die wêreld gehad, sodat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En ons herdenk hierdie naweek Paasfees. Ons herdenk Vrydag wat Jesus gekruisig is en vir my en vir jou gesterf het. Sy alles gegee het, elke druppel bloed het hy vir my en vir jou gegee, sodat ons kan lewe, dat ons verlos kan wees, vrygekoop kan wees deur die bloed van Jesus en dat ons sy kinders kan wees. En dan Sondag herdenk ons die opstanding, dat Jesus die dood oorwin het en wat hy opgestaan het. Ja, mense, ek dink nie ons besef wat moes daardie dag gebeur het nie. Toe Jesus daar aan die kruis vir my en vir jou sterf, daai prys wat hy moes betaal het, dat ek en jy kan lewe en dat ek en jy kan vry wees van sonde en dat ons hom kan aanneem en dat ons eendag die ewige lewe kan hê. Dit is 'n besonderse prys wat geen woorde kan beskryf, dit wat die Here vir my en vir jou gedoen het. En vanoggend wil ek sommer net vir die Here dankie sê. Dankie Here wat U vir my gedoen het. Dankie wat U vir Ibeth gedoen het. Toe sy nog eers gebore was, het U aan my gedink, daar op die kruis toe U gesterf het. En dat ek hier gekoop kan wees deur die bloed van Jesus. En dankie Here dat daar 'n dag was dat ek ja gesê het. Ek het gesê, ja Here, ek glo in U en ek neem aan dit wat U vir my gee, die verlossing wat U vir my gee en dat ek U kind kan wees. Dit is so besonder. So ek wil jou regtig aanmoedig, as jy dit nog nie gedoen het nie, neem die Here aan en gee jou lewe vir hom. En ek hoop jy het sommer net 'n baie mooi en geseënde dag.